Ons allemaal is hier als getuies, die Here als hoofgetuies. Het is mijn voorrecht om jullie vandaag, nadat jullie prettige liefde aan elkaar verklaar het, voor allemaal, om jullie als man en vrouw te verklaren. Jullie voldoen aan alle eisen waar die landswette gesteld. Jullie voldoen aan alle eisen waar die gemeenschap van geloven gesteld. In die naam van Jesus, die Vader, die Seun en die Heilige Geest, verklaar ons die getuig. Fake it until you make it.
Oké, van hem oor. Rechts, links, links, oor, links, oor, rechts. Ja, links, oor, rechts. Aan de kant is. Dat is hij. Oké, schuif hij in een beetje af. Hoe zo heet. Jenny, druk steek net sy handphone in. Jere, Reinhard, as jy weet hoe warm het is, klink so klap. Waar is die wind nou? Denk jy, Reinhard, gaan nie gaan hou? Nee, ek denk jy nie. Ek gaan dit lees, sê. Kiem. Skip hard nu. Wow, wat doen we? Reiner, skiet hom. Maar wacht, maak jy een eind vast. Jy, Carlo, jy moet een mogelijk op jy die dresser. Die stylist. Maar sê ek my hoes moet afval. Jy sal definitief jou stem moet vervang. Carolus. Lekker, lekker, Reiner. Jy wacht die sê. Jy gaan kyk hoe lekker. Reiner, is jy weg? Of jy weer te Ek gaan net gauw inzoom. Goeie, ja. Oké. Wat pijn nie is. Hoe doen ons dit? Ek weet jy soek hier recht. Nie soek. Ach, my Linda, kyk hier die kuiten. Dit is nie so groot soos Reinhard sê nie, maar dit is hier. Ah, dat is my ding, my naam gesit. Dat is my kombord geleg. Ah. Hoe is dit afval? Dit irriteer my. Dit is een paar daar, het hier geskeerd. Nee, jy moet check dit as die volgende etelke. Och, kyk jy handkie in die nek. Wat dal. Wat so is akkie cement. Dankie, dankie, dit is nou dien. Die neemt zich vast, kerels. Hoe voel je mama? Oeh, baie opgewonde. En hier en daar een traantje. Is dit dan? Maar ek is heel kalm en zwanger. En hoe voel jy sien? Lekker. Voel jy lekker? Hoekom? Is het lekker om die ringe te dragen. Ach, my lekker, ek is baie blij. Hallo Nina, wat wil jy vir Soline en vir Reino sê? Het is die prinses dan. Wil jy ietsie vir hulle sê? Sê vir hulle good luck. Sê vir hulle good luck. Nee. Sorry, jylle krij nie good luck vandag. Ek het nog een speech om te lewe, maar dit het ook nie alle makkeliger om meer ek drink. Ek gaan begin vergeet ook, dat is weer moeilijk. Volk, staan ek af voor. Shadelind! Nee, asjeblief. Hoor jy al die kappige video wat hulle trots op? Ja. Man, sy gaan nie die klank bysit. Ja, dit wat hulle nou sê, dan bel sy my morgen toe, dit is 10.000 aan het sitte. Ja, hoor ek op soe. Ik ken al die klas, ik betaal maar gewoon, maar ik heb niet. Nee, fuck,